Goeienaand en baie dankie dat jy ingeskakel het. Dis vir my 'n voorreg om in jou sitkamer te wees en in jou huis en jou kantoor en waar dit is waar jy ingeskakel het. En ek bid dat die Here vir jou sal seën. Ons het 17 dae oor van die Grendeltydperk, van die lockdown tydperk en ek het regtig vir die Here gevra, hy moet vir my 18 teksverse gee om met jou te kan deel, om jou aan te moedig, maar jou uit te daag en om jou oog te kyk op die dinge wat hierna gaan gebeur. Nou, Paulus sê in 1 Korintiërs sê hy, the spiritual man judges everything spiritually. En daar's 'n betekenis daarin en ek wil hê, jy moet ook nie hierdie gebeure vanuit 'n vleeslike oogpunt beoordeel nie, maar vanuit 'n geestelike oogpunt. En vir jouself vra, Here, en dis ook waar ons gister gepraat het, Here, ek soek U in hierdie tyd, ek wil weet hoe U wil hê ek moet lewe, waar U my wil gebruik. Ek is nie op my eie nie, ek is saam met die Here. En jy en ek is in die Here se weermag en ons moet hom soek. So ons is by dag 17 en ek wil graag verder gaan. Vanaand se tema is hou jou oë op Jesus. Hou jou oë op Jesus. En ons het die mooi vers in Psalm 132 vers 2 wat sê, soos die oë van 'n slaaf gerig is op die hand van sy eienaar, soos die oë van 'n slavin gerig is op die hand van haar eienares, so is ons oë gerig op die Here ons God, totdat hy hom oor ons ontferm. Nou hier is 'n baie mooi beeld wat die psalmis gebruik, en wat hy hier probeer beskryf is, die slaaf of die slavin sal op hulle heer wag terwyl hy eet, en as sy hand beweeg, hy net sy hand beweeg, dan sal hulle weet nie, maar hy soek nou water, of hy soek nog van die kos, of hy soek nog van iets, en so sy oog is die heeltyd, die slaaf sy oog is die heeltyd op die hand van sy eienaar, en net so moet ek en jy ons harte instel, sodat ons oog op die hand van die Here is, sodat ons sien waar hy besig om te werk, sodat ons, soos Henry Blackaby sê, ons moet kyk waar die Here besig is om te seën, en saam met hom te gaan werk. Ek is te veel kere besig op my eie en sê, Here, seën my hier, en eintlik moet ek net my oë oopmaak en vra, Here, wat is U besig om te seën, en ek sal saam met dit gaan werk, want ek wil nie hê, U moet met my werk nie, ek wil hê, ek moet saam met U werk. En nou sê die volgende vers, en hier is die bekende vers in Hebreërs 12 vers 1 tot 2, wat sê, terwyl ons dan nou so grootskalige geloofsgetuies rondom ons het, en ek praat van al die mense wat voor ons geleef het, wat die Here voluit gedien het, maar ook jou broers en susters in Christus, die mense wat saam met ons in hierdie Grendeltydperk is, wat ook sy lewe dramaties geraak en verander is. Ons het al hierdie geloofsgetuies rondom ons is. Laat ons elke las van ons afgooi. Ons moet seker maak, ons dra nie onnodige laste saam wat in hierdie wêreld is nie. En dan sê hy ook die sonde wat ons maklik verstrik. En dis iets wat ons later dan gaan oorpraat om te kyk wat in my lewe, evaluasie te doen oor jou lewe en oor my lewe om te sê, wat is junk, wat moet ek uitgooi? Maar ons praat later daaroor en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. En dit is my gebed vir jou in hierdie tydperk, dat jy nie sal moeg raak nie, en die ding is, jy raak moeg wanneer jy jou oog van die Here afhaal. Dis hoekom hy sê, hou die oog gefestig op Jesus, die begin en die volëinder van ons geloof. Sien, as ek en jy nie ons oë nou in hierdie tyd op Jesus gaan hou nie, gaan ons moeg word. As ons nie in hierdie tyd nou aan die Here gaan vasgryp en sê, Here Jesus, my oë is op U, ek wil in U voetspore volg, ek wil hierdie wedloop wat U vir my gegee het, wil ek met volharding, ek wil die wedstryd goed klaarmaak in die naam van die Here. Mag die Here vir jou seën dat jy werklik sal besef wat dit beteken om jou hart en jou gedagtes en jou oë ingestel te hê op die Here Jesus, want dan sal jy die dinge kan sien soos wat dit werklik is, en uitsluitlik dan. Die Here seën vir jou. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat die Here Jesus vir ons hierdie pad vooruit gegaan het, en soos Paulus sê in 1 Korintiërs 11 vers 1, volg my voorbeeld soos ek die voorbeeld van Jesus volg. Kom pleit ek by U dat U vir ons deur die Heilige Gees sal leer wat dit beteken om ons oë gefestig te hou op Jesus Christus. Want as ons dit doen, sal ons nie moeg raak nie, en ons sal nie geestelik uitsak nie. Kom help vir ons, Here, dat ons oog nie op die Grendeltydperk, op ons werk, op ons finansies, op ons pensioenfonds, of op wie dit sal wees nie, maar op die Here Jesus, en op die Here Jesus alleenlik. Ons kom pleit dit by, en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Mag die Here vir jou seën, mag die Here vir jou wys wat dit beteken om te volhard in Christus en die oë op Jesus te hou. Die Here seën vir jou, mooi aand. Baie dankie dat jy ingeskakel het.